Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 12 van 9 tot 15 September. Die oproep om staande te bly. Ons gee 'n teksvers wat ons in Efesiërs 6 vers 10 en vers 11. Dit lees: Eindelijk, my broeders, word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, zodat jy staande kan bly teen die liste van die duivel. Efesiërs 6 vers 10 en 11. Ek lees weer. Uiteindelijk, my broeders, word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, zodat jy staande kan bly teen die liste van die duivel. Efesiërs 6 vers 10 en vers 11. Kom ons roep om het gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog een geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek, die woord te open en daaruit te leer. Dankie Hemelse Vader vir die skatte wat ons in die woord vind met die studering van hierdie lesse. Ons bid die Heer asseblief dat jy ons ook vandag sal sien met wonders uit die woord. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam inskakel vir vandagse les. Ek wil jy net weer herinner, ach asseblief, druk die duimpje op knoppie en deel hierdie met jy vriende en die van jy wat ons finansieel wil ondersteun, ons besonderhede is in die beskrywing van die video. Baie dankie vir elkeen sy gebede en julle ondersteuning. Ons is vandag by Woensdag 13 September om op die antieke gevegsterrein te staan. Die les vraag ons moet weer kyk na Efesiërs 6 vers 10 tot 20. En het sê, en let elke keer op, wanneer Paulus een of ander vorm van die werkwoord staan gebruik. Hoekom is die gedagte so belangrijk vir hom? Kom ons kyk weer, Efesiërs 6 vers 10 tot 20. Eindelijk my broeders, word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, zodat jy staande kan bly teen die liste van die duivel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die boose geeste in die lig. Daarom, neem die volle wapenrusting van God op, sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil, nadat jy alles volbring het, staande kan bly. Staan dan vas jy lendene met die waarheid omgord, met die borswapen van geregtigheid aan, en as skoene aan jylle voete, die bereidheid vir die evangelie van vrede. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jylle al die vuurige pijle van die bose kan uitblus, en neem aan die helm van verlossing, en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Terwyl jylle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die gees, en juist daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges, en vir my, sodat die woord my gegee mag word, as ek my mond oopmaak, om met vrymoedigheid die verborgenheid van die evangelie bekend te maak, waarvoor ek 'n gesant is in ketangs, sodat ek daarin vrymoediglik mag spreek, soos ek moet spreek. In die antieke gevegsterrein was om te staan nie net 'n verdedigingspostuur nie. Volgens Thucydides, 'n klassieke skrywer van die oorlogsliteratuur, om te staan, het beteken ook, 1, soldate moet naby hulle vijande wees, wat beteken, dat hulle vijande moet stormloop. 2, dan moet hulle aanval en nie vlug nie, of standhou in die stryd, deur hand tot hand met hulle vijande te veg. En 3, uiteindelik moet hulle die vijand verjaag. Vir hierdie oorwinningsoomblik in die antieke oorlog om te gebeur, was punt nummer 2 hierso nodig om plaas te vind. Dit is nou, dan moet hulle aanval en die vlug nie of standhou in die stryd deur hand tot hand met hulle vijande te veg. Deur vas te staan op hierdie strategiese oomblik was die groot uitdaging van die antieke veldslag. Net so, die kerkse stryd met sy vijand word deur Paulus as 'n worstelstryd uitgebeeld. En ons word geroep om staande te bly, sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil, skryf hy. Om te staan beteken om kragtig betrokke te wees en elke wapen tot ons beskikking te gebruik
om bij elkaar te staan, zoals Filippense 1 vers 27 sê, dat jy in een geest vaststaan en een van siel saam stry vir die geloof van die evangelie. Die vraag aan die einde van die dag. Lees Hebreërs 12 vers 4. Hoe help hierdie vers om die betekenis om staande in die Here te bly op te som? Wat is ook die korporatieve aard van hierdie staande bly handelinge? Hebreërs 12 vers 4. Julle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied in julle stryd teen die sonde nie. Nou baie duidelik praat hierso van een groot stryd, een stryd wat selfs ten bloede is. En as ons kyk na Jesus se voorbeeld, die disippels en soveel Christene in die geskiedenis, nie net ten bloede nie, maar ten dode, het hulle weerstand gebied teen die sonde, waaraf hulle gesê is, julle moet hierdie afgode aanbid, of julle moet die Bybel versaak, of die Here versaak, en hulle tot die dood toe, het hulle geweier om te sondig. Ek dink aan Daniel, Daniel se vriende, het ons al ooit tot op daardie punt gekom, dat ons so ver versoek was deur die sonde? Dit is definitief 'n stryd. Maar as ons nie gaan saam staan nie, dis waar hierdie korporatiewe aard inkom. As ons nie daar gaan wees vir mekaar, as ons nie gaan saam staan, mekaar ondersteun, mekaar bemoedig, mekaar verdedig, as ons teen mekaar verdeeld gaan wees, gaan ons nie kan staande bly nie. Want dis wat die duivel wil hê. Soos wat die jagdiere doen met die diere wat hulle jag. As hulle 'n dier kan afbreek van die groep af, dan het hulle klaar gewen. Kom ons laat dit nie gebeur nie. Kom ons laat dit nie toe in ons slagordes van ons Christenskap soldate nie. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons deel mag wees van die weermag van Christus. Dat ons soos Christen stryders met die kruis vorentoe kan beer, ons oog gevestig op ons Here en ons Verlosser, wat vir ons die oorwinning behaal het en sy voetspore volg en ook die oorwinning deelagtig word. Heer, U het ons nie net gereinig van die sondes nie. U het ons nie net vergewe van die sondes nie, maar U stel ons in staat om 'n oorwinnende lewe te lei oor die swakhede, die drange, die sondes wat ons so maklik afbring. Heer, help ons asseblief dat ons vorentoe sal beer, dat ons oorwinning sal kry in Christus en mag U naam verheilig word. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle soms ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.